Ja, kyk, vir my dit is altyd spesiaal, want dit sê vir my jy is nie 'n gestremd persoon nie, jy is deel van ons, en dis wat Ubuntu is all what it's all about, want hulle sien my as 'n competitor en nie as 'n persoon wat hulp soek nie. Ja. Maak glad nie sin nie dat daar so baie mense wat op krikke loop, maar daar is nie 'n sport op die oomblik by die Paralimpiese spelers waar hulle kan deelneem nie. So ek wil graag die wêreld beslis maak en ook probeer 'n sporting code maak laat daar opportunities wees vir gestremde mense op krikke op by die Paralimpiese kan hardloop of deelneem.